Tamara, ja, ek dink wat ek nou al gesien het in my beroep en ervaring is baie familiebesighede, baie entrepreneurs. Hulle weet hoe om 'n ding te doen. Hulle is die beste in hulle veld. Maar die probleem is, daai word nie noodwendig neergeskryf nie. So die intellektuele property wat hulle in hulle gedagtes en hulle koppe het, soos in jou voorbeeld, gaan nie daar wees die dag as hulle te sterwe kom nie. So die kritiese ding van 'n grondwet, 'n familiegrondwet, is om daai kennis neer te skryf, daai suksesresep neer te skryf. Nie net vir die familie going forward nie, maar ook vir enige werknemers en adviseurs wat saam met die boerdery, saam met die besigheid moet werk om hierdie resep volhoubaar te maak. So ek dink dit is baie belangrik. Ek dink dan ook, as jy dit nou die eerste keer neergeskryf het, vat tyd om dit neer te skryf. Moenie net gaan sit en gou-gou dit doen om die boksie te tik nie. Gaan sit en dink, gaan dink oor hoe neem jy besluite en wat is die kritiese suksesfaktore in jou besigheid en gaan skryf dit neer. Vat daai boek saam, vat daai grondwet saam met jou waar jy ook al gaan. Dis 'n lewendige dokument. Hy gaan gedurig opgedateer word. Jy gaan gekonfronteer word met nuwe goed in jou boerdery. Daar gaan back and closure uitbreek, daar gaan 'n droogte kom en jy gaan moet besluite neem. En soos jy aangaan, skryf dit neer, vervat dit in die grondwet sodat jy dit dan vir die werknemers, vir die familie, vir die volgende generasie, maar ook vir die adviseurs kan gee as 'n raamwerk vir sukses. Ek dink dit kom alles uit in die proses van implementering. Want as jy regtig daai grondwet vat en jy gaan meet al jou besluite daarteen, gaan jy vinnig sien, o, gits, jy weet ek maak sommer maklik skuld of ek gebruik die kredietkaart vir 'n klomp goed in plaas van om die skuld mooi te bestuur dat ek die beste rentekoers kry. Of jy weet ek as ons 'n nuwe ding uitrol, ons maak sommer besluite gou-gou daar by die koöperasie of by die adviseur, ons sluit nie die res van die familie in nie. So sodra jy teruggaan en jy meet al jou besluite teen jou dokument, gaan jy vinnig die tekortkome en die negatiewe aspekte kan sien en dit dan kan aanspreek. Ek wil net een ding daar byvoeg. Ek dink wat baie belangrik is en ek dink dis wat ons almal eintlik ek sê dit gereeld vir myself, ek moet nie myself blind staar teen die resultate van my besluite nie. Dis nie die ultimate ding nie. Jy moet gaan kyk na jou besluitnemingsproses en hoe gesond dit is. Want jy kan unlucky raak met 'n seisoen met reën of koue of back and closure. Maar as jou besluitnemingsproses reg is, dan sal jy volhoubaar kan boer en jou besigheid sukses behaal.